Here God, waar ons vanoggend na U woord kyk, gee ons asseblief U insig en praat asseblief met ons. In Jesus Christus se naam. Amen. Ek lees vanuit Psalm 23. Psalm van Dawid. Die Here is my herder. Niks sal my ontbreek nie. Nou julle skaapboere sal beter weet as ek wat dit beteken. Om 'n herder te wees van skape. Maar vir my as ek lees dat die Here my herder is, dan gee dit vir my vrede. Dit laat my weer opnuut besef. Maar ek is nie alleen in hierdie wêreld nie. Die Here pas my op. Hy kyk uit vir my. Die Here is my herder. Niks sal my ontbreek nie. Alles wat ek nodig het, sal die Here aan my voorsien. Omdat hy my herder is. Alles wat ek nodig het. Nie dalk alles wat ek soek nie. Alles wat ek nodig het. Die Here sal vir my voorsien. Hy laat my neerlê in groen weivelde. Na waters waar rus is, lei hy my heen. Ek lees weer. Hy laat my neerlê in groen weivelde. Na waters waar rus is, lei hy my heen. Hy verkwik my siel. Nou, ek weet nie van julle nie, maar soms kort ek dit, dat my siel verkwik word. Omtrent elke dag. Ek kort die Here, dat hy my siel verkwik, dat hy my weer kom opnuut maak, my siel verfris. Ek kom tot die Here en ek sê, Here, ek het U nodig. Ek het U nodig vandag. Help my asseblief. Maak my soos U my wil hê. Hy verkwik my siel. Hy lei my in die spore van geregtigheid om sy naam ontwil. Die spore, o, ek wil wandel. Ek wil stap in die spore van geregtigheid. Enkelik in die voetstappe van Jesus Christus. Wil ek loop om sy naam ontwil. Al gaan ek ook in 'n dal van doodskade wee. En ek is seker van julle was al in 'n dal van doodskade wee. Ek was al in 'n dal van doodskade wee. Nie net emosioneel nie, maar ook fisies in 'n dal van doodskade wee. Die skrif sê, al gaan ek ook in 'n dal van doodskade wee. Ek sal geen onheil vrees nie. Want U is met my. U is met my. Die Here laat ons nie alleen nie. Hy laat ons nie soos weeskinders nie. Hy verlaat nie sy kudde nie. Hy is met ons. Die Here is met jou. Hy is met my. Dus dit sê vroeger in die Bybel, die Here is met ons, wanneer ons met hom is. Want U is met my. U stok en U staf, die vertroos my. U berei die tafel voor my aangesig teenoor my teestanders. U maak my hoof vet met olie. My beker loop oor. Sal een van julle miskien vandag wat 'n leë beker het? Ek het al baie keer 'n leë beker gehad. Geestelik gesproke, emosioneel gesproke. Maar met die Here, my beker loop oor. Jy kan in jou omstandighede vandag, in watter omstandighede jy jou ook bevind, jy kan 'n vol beker hê in Jesus Christus. En ek praat nie van vol bankrekening of 'n mooi kar nie, ek praat van God. Jy kan God hê in jou lewe, jy kan God hê in jou midde, jy kan Jesus hê wat jou bekragtig, wat jou siel lewend maak. Jy kan 'n vol beker van God hê in jou lewe vandag. My beker loop oor. Net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe. En ek sal in die huis van die Here bly. En ek sal in die huis van die Here bly. In lengte van dae. Here God, help ons om tot U te kom. Help ons om U te ervaar. Help ons om 'n vol beker te kry van die almagtige God. Heers in ons, o God.
Maak ons net soos wat U ons wil hê. Dankie dat U ons herder is. Help ons om U getrou te volg, om gehoorsaam te wees, om die herder van ons siel te volg. In Jesus se naam. Amen. Loof die Here.